Ek weet nie wie van julle moet dat hoor nie, maar as jy ooit getwyfel het aan God, die Seun en die Heilige Gees, dan wil ek hê jy moet luister hierna. Toe ek 16 jaar oud was, lang terug, soos lang gelede, toe het ek graag iemand gesoek, iemand wat regtig lief is vir my en iemand vir wie ek regtig lief is. Toe het ek, dit was in 2003, toe word ek swanger van my eerste seentjie. En hy was baie klein geweest, met geboorte was hy 850 gram. Soos julle weet, dis soos 'n klein pakkie suiker se gewig. 'n Klein pakkie rys se gewig. Hy was 850 gram. En ek was 4 maande in die hospitaal geweest. Robertson Hospitaal, Tygerberg Hospitaal, Worcester Hospitaal, weer terug by Robertson. En die dokters het vir my gesê, maar mami, hy gaan dood want hy is te klein. En ek het dit toe geglo in die eerste plek wat die dokters my gesê het, want dit is mos nou dokters. Maar soos die tyd gegaan het, die dae gegaan het, dag na dag, het hy gebly lewe. En hy het in die broeikas gelê. Toe kom dit dat hulle die broeikas mos nou nodig het. En hulle sê vir my, maar hy gaan in elk geval dit nie maak nie, so hulle die broeikas nodig. Toe sê ek vir hulle, asseblief, julle kan die broeikas vat, maar julle moet nie die pype van hom afhaal nie. Ek sal sit, ek hoef nie op te staan nie, ek hoef nie te loop nie, ek hoef nie te gaan eet, ek hoef niks te doen nie. Solank dat hy net by my is. En hy was afhanklik van die masjiene. En ek het toe gesê, toe besef ek, maar die Here het dit vir my gegee vir 'n geskenk, want dit is wat ek gevra het. En die dag, toe sy buik opgeswel, sy maag was opgeswel. En ek het toe nog nie vir hom melk gegee deur die nag nie. En toe die oggend gekom, die susters en die dokters oor hom gegaan, en hulle sê toe maar hy moet Tygerberg Hospitaal toe gaan. Ek sê toe, ons pakkie goed, en die ambulans het hulle laat kom, ons wag nou nog vir die ambulans, is op 'n Sondag. Ons wag vir die ambulans. Toe ons, terwyl ons wag vir die ambulans daar buite, en dit het mos nou ure na ure geraak. Toe kom daar 'n ander mami, wat ook swanger is, toe kom sy met haar kind daar aan. En die kind is toe blou gebore. Maar nie dood, die kind is maar net blou gebore. Blou getrek. Soos iemand wat nog geslaan, so 'n kind wat nog geslaan is. Maar die kind was nie geslaan nie. Weet nie wat die rede was nie, maar die kind was blou gebore. En hier waar die ambulans nou kom na ure, kom hulle na my toe en sê vir my, maar hulle gaan maar nou die mami help om Tygerberg toe te gaan, maar hulle gaan nou nie vir my nie, want my seun gaan in elk geval dood, so hulle gaan nie nou nog baie tyd mors met hom. En ek het tot by die matrone gegaan, en ek het op my knieë gegaan, asseblief, hy moet gaan, want hulle het mos nou die ambulans, want soos my kind is mos nou vir my belangrik, net soos iemand anders se kind vir hom belangrik is. En so bestuur die Here dit, as ek so mag sê, dat hy kan sterwe en my kan gaan toe Woester, gaan Tygerberg toe. Daarvoor 'n rukkie gebly, en ek sal nooit vergeet nie, hy het in sy 3 babies gelê in Tygerberg. Daarna het ons weer Robertson toe gekom, en toe het hy hier 'n bietjie aangesterk en groter geword. En dag na dag kan die dokter sy geglo het dat hy nog nie afgesterf het nie. En ek skryf my eerste gedig, en my gedig gaan so. En dit is waar ek besef het dat, soos wat sy glo, so sal dit wees. En my eerste gedig wat ek skryf vir my seun, hy gaan so. When my baby boy was born, I was 27 weeks, and God decided to let him come to life. And I asked God, why so early? And he said, I think you need him now. When he was born, he was a little boy. The doctor said, Mommy, he is too small.
you will never make it. The doctor said, Mommy, you have to accept that you will die later or tomorrow. Then I asked God, why you give something to me and take it the same time from me? God said, because I love you and nothing in life is easy. I give it in that way because I want you to take care of it and believe in me. Days come and days go, but my baby still grow.